Galasiërs 5 vers 13 tot 26. Laat julle lewe steeds deur die Gees van God beheers word. Dan sal julle nooit soog voor die begeertes van julle sondige natuur nie. Dominee George Murray het byna 'n eeu gelede 'n boek geskryf om Willem Smit. Oor hierdie ouderling het Dominee Murray geskryf. Hy was van die echte ou soort, deur almal gerespekteer, 'n man op wie se woord mens kon reken, baie sagmoedig en tog getrou om die sonde te bestraf. Een sondag preek die dominee oor sagmoedigheid. Prediker en gemeente geniet die preek. Etlike kerkraadslede skud na die diens sy hand. Die aand sou sy tema wees liefde. Hy het uitgesien na die aanddiens. Na die middagete gaan hy 'n bietjie dwaas lê, voor hy finaal voorberei vir die aanddiens. Skaars lê hy toe aan sy deur geklop word en sy 12-jarige seun instorm. Pa, ons koei was in oom Karel se tuin en hy het haar oog uitgegooi. Vinnig staan die dominee op en haas hom uit buiten toe, want die pragtige heersie was vir hom 'n kosbare koei. Hy het al haar huisgebruik melk en meer voorsien en regtig die koei waggel met bloeiende oog by hom verby. By die hek staan Karel met gekruiste arms, kop in die lug, sonder 'n woord van houding van spyt. Vir die dominee is dit te veel. Hy laat Karel in geen onsekere woorde nie hoor wat hy van hom dink en die skade wat hy hom aangedoen het. Terug is in sy huis na hy bietjie tot bedaren gekom het, sê sy vrou. Het jy daarom nie te hard gepraat hier, nê? Die koei het hom seker ook skade aangedoen. Driftig antwoord hy. Hy het my rede gegee om vir hom die waarheid te vertel. Sy was 'n verstandige vrou en het verder stil gebly. Die dominee kon nie verder aan oulkie knip nie. Hy het byna die nou hoofpyn gehad en hy was nie in die stemming om sy preek oor liefde te gaan voorberei nie. So besluit hy en sy vrou om 'n entjie te gaan stap. Hy neem sy wandelstok saam. Naast die pad staan 'n struik met pragtige wit blomme. Die dominee steek sy stok in die bos om te meet hoe lank die blomstengels is. 'n Slang ruis met 'n gesis uit die bos op. Die dominee kry ternouer dood kans om die dierasie dood te slaan. Hulle gaan effens lam van die skrik op 'n tuinbank sit. Die vrou sê, dit was vir ons 'n groot les. Nee, ons is soms met onsself tevrede en dan laat die Here iemand 'n stok in ons lewe insteek en 'n slang peul uit. Dis nie die stok wat die slang in die bos gesit het nie. Die stok het net die slang wat in die bos was uitgebring. Ja, sug die dominee. Ons buurman was vanoggend seker ook maar net die stok wat die Here in sy blombos ingesteek het om my te laat besef hoe min van die sagmoedigheid waarvan my preek so vol was in my hart is. Vanaand preek ek nie meer oor liefde nie, maar oor bedrieglik is die hart bo alle dinge, ja, verdorwe is dit, wie kan dit ken? Jeremia 1:17 vers 9. Die woensdagoggend na sonderdag se gebeure kom oom Willem Smit met die dominee se tuinpaadjie opgestap. Na 'n oor en weer groetery en hieroor en daaroor geselsery, ook oor die slang wat in blombos was en waarvan omtrent almal reeds weet, sê vra oom Willem, dominee, sy preek sondag aand was my baie treffend. Dit was vir my so of dit uit eie ondervinding was. Die dominee stem saam.
en vertel weer van sy ondervinding met Karel en daarna met die slang. As Dominee my nie sal kwalik neem nie, wil ek graag sê, ek was teleurgesteld toe Dominee ophou. Ek het nou iets meer verlang. Ja, Dominee, u het baie goed verduidelik hoe bedrieglik ons hart is en hoe ons daarin moet stry. Maar u het nie gesê hoe ons oorwinning kan hê nie. Is daar oorwinning? Merk die Dominee op. Romeine 7 vers 21 tot 23 sê toch uitdruklik, so vind ek dan hierdie wet in my. Ek wil die goeie doen, maar al wat ek doen is die slegte. Diep in my wese vind ek die vreugde in die wet van God, maar ek vind in my doen en late een ander wet, wat stryd voer teen die wet van my gees. Dit maak my een gevangene van die wet van die sonde wat in my doen en late aan die werk is. Ja, Dominee, antwoord oom Willem, maar elke waarheid het twee kante. Romeine 7 is die een kant, maar Romeine 8 is die ander kant. Oom Willem maak sy sakbybelkie oop. Romeine 8 vers 2 tot 4. Die wet van die gees wat aan jou in Christus Jesus die lewe gee, het jou vrygemaak van die wet van sonde en dood. Nou kan ons die eise van die wet voldoen. Ons, wat ons lewe nie deur ons sondige natuur laat beheers nie, maar deur die gees. Oom Willem gaan voort. Ek het eers een leraar dit so hoor verklaar. Hy sê een stuk uister is swart en koud en hard, maar steek dit in die vuur, dan word het rooi en warm en sag, en die smid kan daarmee maak wat hy wil. Maar neem dit weer vir een tyd lang uit die vuur, dan is dit maar weer dieselfde harde en koue en swart stuk uister. Versuim die gist in sy gebeds en Bybel omgang met die Here, kry die sondige natuur oorwinning. Maar leef die Christen deur omgang met die Here in die vuur van die Heilige Gees, het God in sy lewe die seggenskap. Die Dominee knik met sy kop. Dankie, oom Willem. Maar ek wil nou vir oom iets vra. Leef oom altyd in Romeine 8? Oom Willem antwoord. Ek wil u met die woorde van Filippense 3 vers 12 antwoord. Ek sê nie dat ek dit alles al het of die doel al bereik het nie, maar ek span my in om dit alles myne te maak, omdat Christus Jesus my reeds syne gemaak het.